Gisteroggend het ons gesels oor die idee dat Nehemia gaan bid het. Toe hy hoor dat sy stad se mure in puin lê, het hy getreur en het vir dae lank getreur, sê die Bybel, en toe het hy gaan bid. Nou, in die tyd van dat hy begin bid het tot die tyd wat hy 'n geleentheid gekry het om iets aan daai ding te doen wat sy hart gebreek het, het omtrent 4 maande verbygegaan. Van Kislev tot Nisan is die maande, is omtrent wat verbygegaan het. En in daai tyd moes hy wag. En mens vra nou nogals, maar wat het hy gedoen terwyl hy wag? Wel, hy het definitief gebid, soos ons gelees het. Maar waarvoor het hy gebid? Baie mense bid vir 'n wonderwerk. Hoekom? Want 'n wonderwerk is direk. Okay, dis iets wat die Here moet doen. Hy gryp in en hy maak iets direk reg wat verkeerd is. Maar Nehemia het nie gebid noodwendig vir 'n wonderwerk nie. Hy het gebid vir 'n geleentheid. 'n Geleentheid om daai ding wat sy hart breek reg te maak. Greg Rochelle het eendag gesê, "A waiting season is never a wasted season." Hoekom? Want in die tyd wat ons wag, soek ons die Here se aangesig. Begin ons daai dinge wat ons hart breek voel en ons maak dit deel van ons lewens. En dan begin ons later 'n morele verantwoordelikheid voel om iets te doen daaraan. En dan as die geleentheid kom, dan doen ons iets aan daardie duister ding. Ek hoop jy het 'n lekker dag.